Jou daaglikse CLF inspirasie. Glo God se woord. Hy het gesê: "Die tyd het aangebreek en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie." Markus 1 vers 15. Die eerste 4 boeke van die Nuwe Testament word die evangelies genoem. In hierdie boeke word vir ons vertel van Jesus se geboorte, wat hy alles op aarde gedoen het en hoe hy gekruisig is en weer opgestaan het. Elke evangelie is deur 'n ander skrywer geskryf. Vandag begin ons om Markus se evangelie te lees, waar hy van die begin van Jesus se werk geskryf het. Soos ons teksvers sê, het Jesus almal opgeroep om te verander, om te draai. Vandag beteken dit dat ons vir Jesus as verlosser moet aanneem en glo wat die Bybel vir ons sê. Ek en jy moet elke dag getrou ons Bybel lees en glo dat Jesus vir ons sondes gesterf het. Dan is ons kinders van God se koninkryk. Kom ons bid saam. Dankie vir die woord, Here. Help my om dit te glo. Amen.